Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Wie is jy en wat het jy met Niels Vosloo gedoen, dat hy vanoggend 4de is? Hy mag nie eens die podium nie. Môre, goeiemôre, dis maandag die 22ste Mei, niks fluit aan hierdie kant van. Nie 'n enkele ding, nie eers ek nie. Ek het my fluite al vroeg vanoggend gedoen. So, hier fluit niks by my nie. Maar ek sal nou maar hoor, wat sê jy van julle aan daai kant? Hoe dit dan nou gesteld is met die klank en die beeld en die dinge, maar aan hierdie kant lyk alles mooi, helder, en ek dink nie daar's probleme nie. Dis Stroomop mense, maandag die 22ste Mei, dis net knap na 6, en hier kom die span ingestroom, soos elke ander weeksoggend, wanneer ons koerante en ander aanlyn nuus bespreek en so bietjie uit mekaar uittrek, ook maar op ons eie manier, nie soos baie ander mense dit altyd verwag nie. So as jy dan nou nuut is vanoggend hier, besef dit. Ons is nou nie regtig jou tipiese nuusprogram hier by Stroomop nie. Ons doen dit so klein bietjie anders en ons gesels soms maar ook twak. Maar welkom, baie welkom as jy nuut is vanoggend en ook vir almal wat elke dag hier inskakel. Lekker om julle te sien. Ons gaan net hierna wegspring met landbounuus. Hou vas, ons is binne enkele oomblikke terug om verder te gesels. Ja, sy, my gunsteling restaurant hier op Nelspruit Orange. Kom ek drink 'n lekker slukkie kaptein se moer op julle almal. Magtig man. Dis dan nou wragtig lekker. Ek gaan nou vir julle 'n interessante storie vertel. Kom ons val eers weg met landbounuus en allerhande ander nuus, en dan kan ons nou terugkom na 'n lekker interessante storie toe. Landbounuus vanoggend begin ons by Agri Newsnet, Farming Portal, wat vanoggend vir ons gaan help om bietjie oor landbou te gesels. Dis 'n blad wat hulle hele paar jaar aan die gang is, en heel wat nuus oor landbou het, vir die van julle wat dalk daar wil gaan inskakel, en hulle het 'n interessante weekend nuus opsomming, wat hulle dan doen, of so, jy weet, oor die week se landbou nuus dan 'n opsomming hiervan gee, en
kyk dan nou vanoggend na daardie segment van hulle op hulle webtuiste farmingportal.co.za en 'n eerste stukkie kommentaar hier is dan nou die rand is bekend daarvoor dat hy op internasionale gebeure reageer en het verwikkelinge in die Amerikaanse finansiële mark ook vanjaar reeds 'n groot invloed op die geldeenheid gehad. Suid-Afrika se handelsbalans nog een van die katalysators is wat die rand kan beïnvloed, dat 'n beduidende handelstekort druk op 'n land se geldeenheid kan plaas, en as 'n land meer goedere en dienste invoer as uitvoer, is daar 'n groter vraag na buitelandse geldeenhede wat lei tot depresiasie van die binnelandse geldeenheid. Suid-Afrika het in die afgelope 10 jaar verskeie kere handelstekorte beleef wat druk geplaas het op die rand. Suid-Afrika is 'n groot uitvoerder van kommoditeite soos goud, platinum en steenkool. Die rand se waarde word ook beïnvloed deur die verandering in internasionale kommoditeitspryse. As kommoditeitspryse daal, kan dit Suid-Afrika se uitvoerinkomste, handelsbalans en die algehele waarde van die rand negatief beïnvloed. Dan het hulle ook 'n kommentaar op die nuwe wysigingswet wat bepaal dat ondernemings 5 jaar het om teikens te bereik. Indien nie, kan hulle boetes van 10% van hulle omset opgelê word of verbied word om in die regeringssake te doen. Navorsing deur Solidariteit Navorsingsinstituut wys egter vele absurditeite in die teikens uit. Geen bruin mense in sektore soos landbou, bosbou en visserye, vervaardiging, finansies of die kunste mag aangestel word nie, in Limpopo, Mpumalanga en Noordwes. Slegs 0,1% van die arbeidsmag van ondernemings in Limpopo, Mpumalanga, Noordwes, die Noordwes en Oos-Kaap mag Indiërs wees. 'n Onderneming met 50 werknemers sal dus die wet oortree die oomblik as hulle 'n Indiër werker in diens neem. Die Solidariteit Navorsingsinstituut se voorlopige verslag het egter verder gegaan en volgens die konsepregulasies se teikens die kommissie vir diensbillikheid se jongste verslag en die jongste arbeidsmagpeilings gebruik om 'n moontlike uitwerking op die hele arbeidsmag te voorspel. Daarvolgens sal dit beteken dat daar landwyd 71.518 bruin mense, 116.000 Indiërs en 404.000 wit mense te veel in die arbeidsmag is, en wat dus hulle werk binne die volgende 5 jaar sal verloor. Dis van die kommentaar wat Farming Portal se Agri News net lewer, en dan net uit 'n Landbou Weekblad uit nog 'n stukkie slegte nuus. 'n Boer naby Baaklie Oos aangeval. Soektog is in die gang na aanvallers van 'n boer in die distrik Baaklie Oos in die Oos-Kaap, en dit volg nadat 'n 53-jarige boer donderdagoggend op sy plaas aangeval en met 'n mes gesteek is. Lydens die polisieverklaring is een van die aanvallers 'n voormalige werker wat afgedank is, maar Landbou Weekblad het verneem dat dit nie die geval is nie. Volgens die polisie is 'n saak van aanranding met die doel om ernstig te beseer geopen, en hulle soek nou na 2 mense wat vermoedelik by die aanval betrokke was. Yes, Frans, ek weet dit is net die koerant wat sigbaar is. Ek probeer kyk of ek die ding so klein bietjie kan verander om dit makliker te maak. Maar ons sal nou maar deur dit gaan en kyk hoe werk dit. Of dit nie so bietjie makliker hanteer as die 2 skerms wat ek op die oomblik het nie. So ek gaan nie al die koerantberigte vir julle wys nie, en ek gaan ook nie heeltyd op die skerm wees nie. Ek gaan die belangrikste stories belig deur dit volledig op die skerm te wys.
En te kyk of julle op die manier meer kan sien, veral dan as ek 'n video wil wys. Dis ons landbounuus vanoggend, en ons gaan aan met die gewone nuus, met die ander nuus, eerder dat ek so sê, as ons terugkom van hier af. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. George, alle heil en seën, daar gaan hy, kaptein se moer. Man, is al maar lekker om 'n ou se week so te kan begin. En Eskom het lyk vir my oor die naweek 'n nuwe naam gekry. Ja, nee, ernstig, ek sien hier's mense wat vreeslik verbaas is, maar ek is net so verbaas. Baie stilletjies goedgekeur en nuwe naam gegee, maar kom ek wys vir julle, as julle my nie wil glo nie, waar het ek al ooit vir julle gelieg. So, hier kom hy. Eskom het jou vrindie waar, 'n splinter nuwe naam. Naam is goedgekeur en alles. Kom ek wys gou vir julle. Ons stik gou hier in. Net seker dat al my stoute, ander goeie stoute goed nie ook hier op is nie, ek gelukkig nie. En daar is hy. Eskom Mega Gravy Train. Tik in, Eskom Megawatt Park. En daar kom hy uit, Eskom Mega Gravy Train Park. Wat 'n gepaste naam. So, George, op die regering met 'n baie sê een van die meer sinvolle goed wat hulle al gedoen het, sedert hulle in 1994 in bewind gekom het, minstens 'n sinvolle naam vir Eskom gaan gee. Eskom Mega Gravy Train Park is waar die kragvoorsiener deesdae van afwerk. George, alle heil en seën. Steek om stinkie. Ek het die naweek daar in die wildtent gaan kuier, dit was so impromptu besluit gewees. Yes man, ek was so gelukkig gewees om waaragtig 'n pak leeu's, 'n trop leeu's te sien. Iets wat ek lanklaas in die wildtent gesien het, ek het al gewonder of ek ooit weer in my lewe gaan leeu sien. Maar ek het nie vreeslik baie diere gesien hierdie slag nie, maar ek het daarom 2 luiperds en 'n klein troppie hyenas. Dis eintlik maar 'n familietjie met 'n ma en kleintjies wat daar gesit en op die pad tussen Pretoria se Kop en Skukuza het hulle 'n nes daarso. Maar ek kon dit toe wragtig regkry om 'n pak trop leeu's te sien. Maar hulle het so vinnig oor die pad beweeg. Ek dink dit was 'n kwessie van 'n minuut. Toe is hulle in die veld en ek het dan gelukkig 'n lekker foto of 2 gekry, maar daar's 'n foto waarop ek verskriklik trots is wat ek die naweek geneem het, wat ek gou vir julle wil wys as ek mag. Hou vas. Hier kom hy. Dan wys ek gou vir julle daai foto wat ek geneem het van hierdie meneer Kudu. Goeie genigtig. Nou ek is altyd onseker hoe tel 'n mens 'n kudu se draaie.
Jy weet, om nou te bepaal of dit nou 'n trofee, wat 'n groot trofee dit is. Want ek weet, hulle praat ons van 'n 3-draai horing en 'n 4-draai horing. Nou, as jy van die ouens is wat nou beter verstaan en weet, moet julle vir my beduie, hoe tel mens daai draaie? Ek tel, soos ek dit verstaan, 1, 2, 3, 4 draaie, amper 4 draaie. Maar as daar iemand is wat beter weet, ja, ek het so 'n bietjie op Snapseed met hierdie foto gaan speel, ag, sommer net so 'n bietjie, lekker. So hy lyk amper soos 'n skildery, so ook hierdie een wat ek van van sy troppie saam met hom geneem het, wat ek dink 'n vreeslike mooi skildery behoort uit te maak. Maar jy moet hom nou, ek moet hom nou vir jou wys, en dit was 'n vreeslike aangename naweek, maar het ek nou 'n verrassing gekry toe ek nou daar in Pretoria Skop aankom. Toe kom daar 'n man na my toe aangestap en skud my hand, en hy sê nee, hy is 'n Nuuspod kyker. Sy naam is Kobus. En toe jou vriendie, waar sal jy dit nou glo? Kobus het vroeër die week vir my 'n boodskap gestuur dat hy 'n kenner is van makadamias en dat hy met my kan gesels as ek graag wil. Ek het toe nou gesê, ek sal baie graag met hom wil gesels, en ons het toe nou nommers uitgeruil vroeër die week. Min wetend dat ek toe nou vriendie waar Vrydag aand reg langs hom sou kom land het in Pretoria Skop. Toe land ek daar reg langs hom in my ou huitjie daar in Pretoria Skop, en toe het ek en Kobus nou heerlik gekuier en lekker met mekaar gesels. Hy is inderdaad 'n kenner van makadamias, en ek gaan hom beslis nader trek om 'n bietjie gesprekke te doen oor sy kennis oor makadamias. So dit was nou nog 'n interessante Nuuspod oomblik, iets wat ek al hoe meer en meer kry, na mate ek rond beweeg en al hoe meer mense raakloop met wat Nuuspod kyk. So julle ouens moet vir my sê, Bob Williams sê dis 2 kinkels. Ek wil nou goed kyk, vingerfoute, ek sien nou nog nie iemand anders wat vir ons kan sê, hoeveel draaie het daai kudu nou regtig. Hier kom ek wys gou net weer vir julle die foto, om te kan sien. Ek kan eintlik sommer maar so vinnig deur die res van my foto's gaan. Daar is die luiperd, wat ek vroeg die oggend gesien het, en ek het al 100 meter verby gery. Toe vang my brein hierdie snaakse tak, wat so in 'n effense krulletjie gaan. Toe dog ek, wag so bietjie, ek wil net terug reverse, en wragtig waar, daar sit Tatu daar in daai boom daar. En ek kon toe lieflik daar sit en vir 'n oomblik, seker so goed 'n halfuur, wat ek alleen daar gesit het, voordat iemand anders daar aangekom het. Hier het ek ook nog 'n luiper daar in die rivierloop raak geloop, daar tussen onder Sabie en Krokodilrivierbrug. Ook nog een raak geloop, en toe nou die pak leeu's, wat ons toe nou kon raakloop, wat heel wat opwinding veroorsaak het, kan jy nou dink, daar, terwyl ons daar gestaan het. Maar weet jy, ek raak so vies vir die mense, man, want die reëls van die wildtuin is mos baie duidelik, hoe jy moet stop.
Dit is asof mense dit net nie meer in ag neem nie. Niemand kan verbykom nie. Mense stop skuins en skeef en gaan mal en ek bedoel die reëls is mos baie duidelik om te sê. Stop aan die kant waar jy naaste aan die sighting kan kom, sodat jy vir ander karre kan verbykom kans gee. Hulle het dalk al 'n pak leeu's sien, hulle wil nie nog een sien nie. So, 'n mens moet tog maar bedagsaam wees, en dis die ander ding in die wildtuin is, jessie ouens man, as jy 'n sighting het, en veral is dit 'n stilstaan, veral is dit 'n bewegende een is, dan dink ek moet jy hom net bietjie bedagsaam wees en jou kyk, jou foto neem en aanbeweeg, maar party ouens gaan park daar, en jy kan nooit inkom, en jy sien dit nooit, asof dit nou, hulle is nou eerste daar, en hulle, ek dink, dis teen die gees van dit in die wildtuin. Maar nietemin, dit bly altyd vreeslik lekker om soontoe te gaan. Ons praat van Eskom. Eskom het nie regtig 'n nuwe naam nie, mense. Dis sommer maar iemand wat 'n grappie gaan maak het, en die naam daar verander het na Eskom Mega Gravy Train Park. Baie gepaste naam. So, asseblief, weet nou net, Eskom het nie regtig 'n nuwe naam nie. Thys Solomons sê daai kudu het nie Viagra nodig nie. Henny Trout sê dis 2,5 draaie. Super, ek weet nie hoe tel mens dit nie. Ek weet nie. Ek het gaan kyk en hulle wys vir my. Maar nietemin, ons gaan aan met Eskom. Daily Maverick wat 'n artikel dra. Ek wys hom gou vir julle. En die opskrif daar is a light bulb moment. Eskom syndicate, same names, different sectors, same failures. Kevin Bloom wat skryf. It has become overwhelmingly clear that criminal syndicates thrive because they have deep ties to influential political figures and they do not have to fear the members of a lackluster security cluster. This is a story that a little less than 6 weeks ago would have had a very different flavor. Back in mid-April, we didn't know that South Africa's security cluster was either unable or unwilling to root out the criminal syndicates that have been plunging our economy into free fall by looting Eskom blind. But thanks to recent parliamentary hearings into corruption and sabotage at Eskom, we now know that state capture during the Zuma administration and the political interference of the current administration have rendered the South African Police Service, the Hawks, and the State Security Agency as about as ineffective as a neighborhood watch with links to the local mafia. In mid-April, we didn't know that even the security cluster wanted to do its work. Like, say, when the NPA wanted to extradite the Gupta brothers from the United Arab Emirates, there would be suggestions of strange international friendships standing in its way. But thanks to the appropriation of one of our public airports by the President of the UAE, we now know that there was probably a lot more going on behind the scenes than any of us could have guessed. Julle kan daardie artikel in Daily Maverick gaan lees, maar nogal veelzeggend essays, light bulb moment, Eskom syndicate, same names, different sectors, same failures. City Press wat berig oor 'n paartjie wat geïmpliseer word in Eskom korrupsie.
A couple from Mpumalanga who are on the radar of the Special Investigating Unit related to a 400 million Eskom contract is in hiding, not from the crime-busting agency's investigators, but from hired assassins who allegedly ambushed them early this month. According to Mpumalanga police, Lloyd Sambu and his wife Carol Sanderson were at their lodge Kasambu outside Mbombela on May 8th when 8 men wearing balaclavas stormed into their house at night. Provincial police spokesperson Brigadier Sylvie Mutlala said the gun-wielding intruders forced open the door and threatened to kidnap Sambu, whom they pistol-whipped. He said the attackers stole a TV set, a TV game, 2 car keys, 2 cell phones, 2 laptops, files, and clothes. They drove away in one of the couple's vehicles, a green Lexus. The stolen goods are valued at 970,500. Ons het daaroor berig in Stroomop, as julle onthou. Ons het toe nog net nie geweet dat het hiermee te doen het. A day after the couple had fled from the 5-star lodge, there was another looting spree on the premises, said Sanderson, a former radio show presenter at commercial station Rise FM and Ligwala Gwala. A white Range Rover without registration plates was spotted near the lodge. Dis nou wat 'n mens dis nou wat 'n mens kierankies braai noem, nê. Ja, jy's reg, ek het geen simpatie, absoluut geen simpatie. Hulle steel ons dan tot in die donker toe, hierso Gerard van Beneke wat wil weet watter soort kamera ek gebruik. Gerard, ek gebruik 2 kameras. Ek dink die kudu foto is geneem met my Nikon D wat is dit nou? Nikon D5600. En 300 mm lens. Die kudu was baie naby geweest. En dan vir my kleiner voelfoto's en so aan gebruik ek Canon 2000D met 'n 600 mm lens, maar is nie vir my 'n gunsteling kamera. Ek is nie vreeslik mal oor daai Canon nie. Hy is iets wat vir my pla as hy, dis asof mense kan aksiefoto's neem met hom nie, man. Asof hy nie vinnig genoeg is nie. Ek moet 'n ordentlike kamera kry. Ek kyk daai ouens met die groot kameras met groot jaloesie uit. Ek wens ek het genoeg geld gehad om vir my net so 'n meneer lens en 'n kamera wat hom kan handle te koop. Dit sal dan nou vir my waaragtig waar. Ek beëindig hierdie program en ek gaan leef soos 'n boemelaar in die wildtuin. Ons bly by Eskom. A government wants to regulate all private investigation agencies. Business Tech wat daaroor berig. Die staat wil nou alle private ondersoek maatskappye reguleer. Jy weet nie. Dis nou na aanleiding van hierdie hele Eskom storie met Andre de Ruyter. Maar die hel weet. Hulle kan nie eens 'n noodpiepie reguleer nie, man. Nou wil hulle vir 'n freaking privaat secret companies wat in elk geval so 'n groot gemors is, want ek bedoel, as jy gaan kyk watter tipe ouens die
die hoofkarakters is in Suid-Afrika se private ondersoekbedryf. Oh man, really? Dis 'n klomp saaisters in hierdie, wat privaat speurders is in hierdie land van. Ja, ou kan net lag, man. Dis 'n vreeslike klomp skelms die. Wat aan die spits staan van private ondersoeke in hierdie land. En ons maak die fout, die media maak die fout. Dwars deur die media. Wow, al van my dae by Monitor gebruik hulle hierdie ouens as kundiges. Oor sake, oor misdaadtendense, oor wat ook al, word hulle ingespan as kenners om te kom praat oor misdaad. Maar die grap is, dat die bekendstes van hulle self betrokke is by misdaad. Self betrokke is by die organisering van misdaad. Op 'n baie diep vlak. Op 'n baie diep vlak. Ek het al na 'n opname geluister waar 'n privaat speurder vir Louis Liebenberg, die diamanthandelaar, raad gee oor hoe om 'n ondersoek teen hom te hanteer. So, ek weet, good luck vir die regering as hulle dink hulle gaan die klomp skelms gereguleer kry, want soos wat dit op die oomblik is. Die regering is nie in staat om enige iets te reguleer nie. Die private ondersoekers is op 'n pad van hulle eie. En nou moet jy nou wel vir my mooi luister, wat ek is nou oortuig van, gaan nou 1 of 2 mense weer, wel, seker dalk meer as 1 of 2, wat nou vreeslik ontsteld gaan wees, omdat ek nou private speurders beledig. Mense, as jy nie 'n skelm private speurder is nie, dan praat ek nie van jou nie. Dan is dit nie jy wat nou hier ter sprake is. As jy 'n eerlike private speurder is, wat diep in jou hart weet dat jy nie by so 'n snars misdaad of onreëlmatigheid by betrokke is, dan is dit nie jy wat nou hier ter sprake is. Dis die makmoegoes, nie jy nie. Verstaan dit baie mooi. En ek praat nie van een spesifieke mens nie. Ek praat van die bedryf in die algemeen. So, daar's geen naam wat ek hier aan koppel. Maar dit is nie 'n onwaarheid dat daar baie van hierdie privaat speurders is wat shady karakters is. Shady. Gaan vra maar vir eerlikes privaat speurders, as jy my nie glo nie. Wie is hulle? Daar is inderdaad baie sulke mense. So good luck vir die regering. Very good luck. Nog 'n stukkie Eskom nuus kom uit Daily Investor uit, Eskom's Komati blunder.
Mineral Resources and Energy Minister Gwedi Mantashe said it was a mistake to decommission the Komati power station, which provided reliable power to South Africa. The Komati power station was planned in the 1950s. Building started in 1958, and the first Unit 5 was commissioned on 6 November 1961, and Unit 9, the last in March 1996. Komati has 9 generating units with a total installed capacity of 1,000 megawatts. It was mothballed in the 80s because Eskom had surplus capacity and built new power stations, including Mayuba, which had to be in commercial service. Komati's first unit was returned to service in 2008 when Eskom started to struggle to meet demand. It reached a landmark on 9 February 2012 with 6 units on load for the first time since 5 October 1989. The power station performed exceptionally well, winning most of Eskom's Winter Challenge Awards for 2010. It also finished top in plant performance in 2010. It continued its exceptional performance and outperformed most of much newer Eskom power stations regarding its energy availability factor. Despite its strong performance, Eskom decided to decommission Komati and shut this power station down on 31 October 2022. So kom dit. Ja. Ek het 'n gesprek Vrydag gehad met Benedicte van Minnen. Sy is DA parlementariër en deel van die skoorkomitee van die parlement. Ek het so 'n bietjie vir haar uitgevra oor André de Ruyter, die ondersoek van skoor na André de Ruyter. En ek het ook vir haar gevra hoe die ANC betrokke is by korrupsie in die lig van dit wat die afgelope tyd gesirkuleer het. En hier kom 'n stukkie uit haar onderhoud uit. Dis so 5 minute van haar onderhoud waarna julle gou kan kyk. There have been, over the years, admitted that there had been state capture in the state capture period at Eskom. He would allude to the fact that this is now being dismantled, but quite honestly, I'm not seeing any evidence of that. He also admitted that Chancellor House had benefited. If one simply listens to the interview that we had with him on Wednesday at Scopa, that is very clear. But what is concerning is that you're seeing people within the ruling party, and Minister Gordhan is one of them, trying to differentiate between the good ANC, as it were, and the, to quote him, naughty ANC. Now, there really is no differentiation. It is the same party. It is the party that has been in governance since 1994. It is the party that has made bad decisions going back to 1998, not to put money into maintenance and development of Eskom. It is the same party that allowed state capture to happen. We all know about the Gupta years. And it's the same party that is continuing to essentially allow Eskom to fall into disarray and is potentially complicit in the massive state corruption at Eskom. So, no, I think it is a massive issue, and it's something that South Africans really have to take it to heart and understand what's actually going on and what's really threatening their power supplies. What is worrying about the attitude of Minister Gordhan is that they say that they want to do away with corruption. But now someone shows what is happening at Eskom, and they actually tell him that he's the one on the wrong side of the track now. That's exactly what happens. And that is very much a trend in South Africa. We like to blame the person bearing the message. And that really has to stop. It's almost as if, it's not what you say, it's how you say it and where you say it that is more important. And that, of course, is completely honest de boer, as it were. That's not how it should be.
there should be allegations that are made. It should be investigated in due course, properly investigated, mind you, not just talked about, so that we can actually have faith in the legal systems, in the law enforcement systems, and in private investigations. What is interesting is the SIU, Special Investigation Unit, who has been tasked with dealing with issues in the civil sphere internally with Eskom. They then prepare evidence and, if necessary, refer it to the prosecutions. They've been very good and they have made a lot of successes. But the problem comes in, certainly when SAP seems to get involved, there's a great reluctance to investigate. The board of Eskom is even more reluctant. I mean, they said straight to Scopa last week, allegations of corruption by senior politicians at Eskom isn't Eskom's problem because we're not the ones who investigate it. SAPS must investigate it. Now, when you have a board that is so disinterested in what is actually happening with the organization they purportedly have oversight over, then we have a real problem. Where do we go from here? Is there a future for Eskom? Well, it's a very interesting question. Where are we from here? You know, last week, when the board was meeting with Scopa, both the minister and the acting CEO of Eskom, Mr. Kasim, were in China, ostensibly on a visit with Transnet. I don't know what the Eskom people were doing there, but they certainly appear to be having conversations with a Chinese grid company, which, if you look it up, is the third biggest company in the world. They run the grid in China. They have big investments in Portugal, in the Philippines, and various other parts of the world. The question that needs to be asked, is the state now looking at unloading Eskom to the Chinese? I mean, why was that meeting happening? What is happening with the Turkish power boats? Are they essentially going to enter into, well, they already have signed documents, into long-term, and I mean seriously long-term contracts with the Turkish company about that? What is going on? Are we seeing an attempt to sell Eskom to players abroad? There certainly doesn't appear to be much commitment to strengthening internal capacity. So I think we really are in for a not only a long, cold, dark winter, but a cold future unless this is very seriously sorted out and soon. Are there serious questions about whether Eskom might be sold to someone else that's not South African? Well, I wouldn't want to speculate too far. I wouldn't want to speculate too far at the moment, but these are meetings that have happened. And I think we need to ask the question as to why these meetings have happened. Minister Gordhan again this week said, you know, he's not going to preempt anything, but he's hoping to make a positive announcement. Now, I think we need to know what that is. So essentially, the secrecy is a problem. The secrecy also extends, incidentally, to the interviews for the applicants to be the new CEO for Eskom. So we need to really hold the government to account as to what's going on. Ja, okay. Dis die mute knop. Ek kan nou net dink daar's nou weer mense wat ontsag. Die moet. Waar was ons gewees? Ek het kom ons gaan terug na die goeie nuus. Die goeie nuus gaan oor hernubare energie. Julle kon dit daarom gesien het. Die regering werk uiteindelik om hernubare energieprojek aansoeke te verwerk. En hernubare energie te produseer, sê Barbara Creasy van minister van Bosbou, Visserye en die omgewing. So daar's 'n stukkie goeie nuus wat kragopwekking aan betref. En dan in Netwerk 24 'n storie van Marlene van die Kerk. Dit is Hanne Retief wat met haar gesels. Dis die burgemeester, DA burgemeester daar van Modimolle, wat nou al vir 2 termyne dien
in wat basies 'n hangmunisipaliteit is. En die slegte nuus daarvan is dat sy borskanker het, maar te midde van dit alles nog steeds haar werk doen. Sy het met Hanlie Retief daaroor gesels. 'n bewonderenswaardige vrou, iemand wat ek persoonlik ken. En iemand vir wie mens net die grootste respek kan hê. Haar werksetiek en die ywer waarmee sy werk. Mense, baie jammer. Ek het die mute knoppie afgelos, soos wat julle nou agtergekom het. En ek kan nou net dink hoeveel mense nou weer sê, ag, my genigtig. Maar ja, ek kan nou maar niks anders sê as jammer nie. Ek jammer. Baie jammer. Wees sag, man. Wees sag. Niemand is dood. Niemand. Dis goed wat erger is in die lewe. Ek beloof jou. Al dink jy nou nie vir die oomblik so nie. Is daar goed wat erger is. Ontspan. Ons gaan aan by netwerk 24, ons het nou ook gesels daaroor in ons landbounuus. Meer as 500,000 wit, bruin en Indiër werknemers kan binne die volgende 5 jaar al werk kwyt wees as nuwe rasseteikens wat pas vir kommentaar gepubliseer is uiteindelik wet word. Die konsepregulasies wat deel vorm van die wysigingswet opgelyke indiensneming is so arbitrair en drakonies dat DA-leier John Steenhuisen gister in 'n ongewone stap gesê het, werkgewers behoort hulle te verset deur nie die regulasies te gehoorsaam. Ek is seker hierdie wetsontwerp gaan nog 'n groot gesprek afkees, so ons gaan die ontwikkeling daarvan gaan ons dophou. En kyk hoe loop hierdie ding. Dan is hier 'n interessante storie met die opskrif man vas weens gesigte van Ramaphosa Tjekrekening op porno. Wat eintlik ek wil eintlik lag daaroor, maar 'n man wat glo die gesigte van president Cyril Ramaphosa en Bekkie Cele, minister van polisie, met behulp van 'n toestel digitaal op beweerde pornografiese materiaal geplaas het, is agter tralies. Die 34-jarige man van KwaZulu-Natal sal maandag in KwaZulu-Natal in die Landdroshof in Pretoria verskyn. Die man sal in die hof verskyn omdat hy glo die wet op kubermisdaad oortree het. Hy is Sondag deur lede van die Valke in Gauteng wat fokus op misdade teen die staat in hegtenis geneem in samewerking met die polisie eenheid teen ernstige georganiseerde misdaad in Pietermaritzburg. Kwalasie sê die ondersoek het begin van dese maand begin. Hy het glo pornografiese materiaal in sy besit gehad en hy die foto's van Ramaphosa Tjekrekening en Tembeka Ngobo, Tjekrekening se vrou, digitaal op die gesigte van mense in die pornografiese materiaal aangebring en dis toe glo onder sowel polisielede as onder die publiek op verskeie sosiale media platforms. Versprei. Die man is in die Azalia woonbuurt in Pietermaritzburg in hegtenis geneem. Ja, ek weet wat sê mens van die storie? Is dit iets waaroor mens mag lag? Ek weet nie. Maar iets in my wil lag. Hier is 'n stukkie goeie nuus, kom ek wys dit vir julle. Die Emerentia fonteine, die spuit weer. En ek kyk hoe pragtig lyk die grasperk daar. Dit is inderdaad 'n stukkie goeie nuus. Joburg Parks Zoo, julle moet kudos daarvoor kry, inderdaad. Wat 'n pragtige gesig.
nadat dit vir baie jare sleg gelyk het daar. Kyk net hoe pragtig mooi lyk daai grasperk en daar is dit weer in 'n werkende toestand. Dis die tipe goed wat 'n mens in Suid-Afrika wil sien gebeur is. Net weer orde, net weer 'n bietjie regkom man. Wat 'n wonderlike prentjie om daardie fonteine weer aan die werk te sien. Baie dankie daar, Johannesburg Parke, vir daardie wonderlike stukkie goeie nuus wat ons vanoggend met mekaar kan deel, ekskuus tog. Enke Sonnevelder sê, daai ou is nou gespyker, in die ware sin van die woord. Deur die ore, ja. Deur die ore. Marula Media, skoolplasings, aansoeke open in Junie, die aanlyn 2024 aansoekproses vir plasings van graad 1 en graad 8 leerders skop op 15 Junie en Gauteng af en aansoeke sluit reeds om middernag op 14 Julie. Matome Chilwani, LER vir onderwys in die provinsie het Sondag die aanlyn aansoek en plasingsproses vir die volgende jaar uitgestippel. Aansoeke vir albei grade word gelyktydig ingedien en volgens die LER is verbeteringe aan die aanlyn stelsel aangebring en sal dit veel beter werk as voorheen. Intussen weet ek het AfriForum gesê dat julle so vinnig as moontlik moet begin om daai aansoeke in te dien. Sodat julle nie onkant betrap word nie en hulle help vir julle daarmee. So gaan klop aan by AfriForum as jy sukkel. Hier's 'n storie uit, maar ook uit Marula Media uit, dat ek hom net oorplaas daar na jou toe. Stad belê wel in Mark sê Tshwane Metro. Onthou julle ons het verlede week die storie gehad oor die mark wat nie in stand gehou word nie. Die Metro ontken dit nou natuurlik, maar daar is foto's wat van die teendeel getuig. So ek weet nie wat wil hulle dan nou ontken as die foto's wys dat dit anders lyk daar nie. Maar so gepraat van 'n mark, nou sit ek en Kobus die naweek daar in die Wildtuin en gesels en hy vra my toe uit oor hierdie mark in Nelspruit waaroor ons ook al gesels het, wat 'n absolute vermorsing van geld is en toegeskryf word as een van Didi Mabuza se projekte, se ryk word skemas. En jou vriendie waar hier kom sit die pres en gister berig hulle oor hierdie mark, 1,5 miljard rand se varsprodukte mark, nog steeds net 'n geraamte 5 jaar nadat die eerste sooi gespit is. So werk die makmoegoes, my liewe vriende. So werk die makmoegoes. Die konstruksie van hierdie 1,5 miljard rand varsprodukte mark in Mbombela word nou al vir langer as 2 jaar vertraag. En die kontrakteur is nou in die moeilikheid, want die subkontrakteurs het nou uiteindelik weer na vore gekom om te sê hulle word nie betaal nie. Nou ek was al deur daar die mark gewees, dit is 'n indrukwekkende projek. Daar's geen twyfel, daar is absoluut indrukwekkend, die binnekant, en dit wat hulle besig is om op te rig daar. Maar dis 'n wit olifant. Daar is nie genoeg produkte in die laafveld om die mark te diens nie. Soos dit is die huidige mark onder leiding van Anton Meyer hulle hier in Nelspruit. Soek hulle produkte en probeer hulle produkte in die hande kry.
maar nou wil hulle so 'n groot mark en met die gedagte om dit te fokus op die klein boer, met ander woorde die bestaansboer. Dis net 'n gekke projek. So daar gaan daai ding nou staan. Pragtig, as hy klaar is dit 'n pragtige ding. Maar wat gaan hulle met hom maak? So maak die makmoegoes. Ek sluit af met 'n storie oor Guyton McKenzie, ook sit die pres vir daaroor berig. Guyton McKenzie, the face of the devil, says fired official. En dit gaan daaroor dat Guyton McKenzie sy tyd as burgemeester by Beaufort Wes in die sentrale Klein Karoo, of die sentrale Karoo, ekskuus tog, gebruik het om sy politieke profiel te bou, en redelik gou van mense ontslaag geraak het wat ongeruimthede en teenstrydighede wil uitwys. Berig hulle daaroor in City Press. Nou, ek wil nou nog niks, ek sal baie graag eerder met Guyton self wil gesels, as om hierdie soort beweringe as evangelie te verkondig. So ek hoop om het reg te kry, maar dis iets wat ek nou al baie lank mee sukkel. Jy bel jou blou agter Guyton McKenzie aan, hy antwoord nie die foon nie. Hy het 1 of 2 keer geantwoord en ingestem tot 'n onderhoud en niks weer van hom gehoor daarna nie. As daar iemand is wat hierna kyk, asseblief man, en jy kan my in verbinding bring met Guyton McKenzie, ek sal baie graag met hom wil praat. Dat weet my, en om te antwoord op hierdie soort beskuldigings. Mense, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Baie dankie dat jy saam kyk. Ek is diep dankbaar daaroor. Ons kort so bietjie minder as 100 mense, eintlik net so oor die 50 mense dink ek nou al, om 29,000 intekenaars op Nuuspod bymekaar te maak. Asseblief subscribe, asseblief like, asseblief share, en kom ons maak van Nuuspod iets wat lekker is. Onthou om ons onderhoude te kyk, Stroomop, ons regstreekse program elke dag, en dan ons nuusbulletin in die middag. Tjorts, alle heil en seën, steek om stinkie. Ons praat weer môre met mekaar. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod.